Hallo julle, baie welkom weer by Wies Jou Tannie se tips en tricks. Ons praat oor hare vandag. Oor hoe om jou hare vinniger te laat groei, hoe om dit gesond te hou en hoe om te keer dat dit nie te veel uitval nie. Okay. So julle, ek kan baie keer nie glo ek het nog hare op my kop vir die hoeveelheid wat dit uitval nie. Ek dit tussen my en Jimmy lê die hare oral. Oral in die huis. Elke keer as ek stort kom, maar is daar so 'n klomp bolletjie hare wat ek uithaal. Dis skoon scary, maar daar's nog hare op my kop, so ek is gelukkig in daai opsig. Okay, so die eerste produkkies wat ek vir julle wil wys, alhoewel ek baie lief is vir natuurlike produkte, is daar ook kosmetiese produkte wat help vir sekere goed. So, julle, hierdie Alpecin, as jy wil jou hare vinnig laat groei, dan kry jy hierdie vir jou. Dit lyk so. Dit is 'n produk van Duitsland af. So die naam is Alpecin. Dit sê Double Effect Caffeine Shampoo against hair loss and dandruff, made in Germany. Ek voel baie keer as iets in Germany gemaak is, dan moet dit werk, nie? Wat hierdie produk doen? Omdat hulle ook sê hy help vir dandruff. Dit haal al die dooie velletjies van jou kop af. So as jy geneig is om skilfers te hê, dan beteken dit jou haarfollikels is toe. So hierdie produk haal die follikels, maak dit mooi oop. So dit haal al die dooie vel van jou kopvel af sodat jou poree oop is en dan kan dit asemhaal en dit kan groei. Okay, en dit werk regtig soos 'n bom. So dit is nie te sê jy moet skilfers hê voor jy die produk koop om te sê okay, maar dit is dalk hoekom my hare nie groei nie. Gebruik dit in elk geval. Dit gaan jou kopvel mooi skoon maak, dit gaan jou follikels oopmaak en dit gaan jou haargroei soveel meer verbeter. En dan om dit ietsie by dit te gebruik, is hierdie Vigro se baie tonic, dit is 'n leave-in tonic. En wanneer jy nou hierdie gebruik en jou follikels is mooi skoon en oop en die dooie vel is weg, dan gebruik jy die tonic saam met dit en jy sit dit op die oop follikels wat dit kan opneem. Want as jou vel dood is en ons dooie velletjies op jou skalp, dan gaan hierdie nie eers werk nie. Dan gaan jy dit ordentlik moet invryf en insmeer. Maar die idee is dat jy nie build-up het op jou hare en op jou vel nie. OK, mans en vrouens sê, so dit is dan nou Alpecin en Vigro. En jy kan ander tonics ook gebruik. Ek meen, dis maar nie dis wat ek gebruik. OK. Julle moenie die power van collagen onderskat nie. Kollageen is baie belangrik. Julle weet seker al teen die tyd ek gebruik Bombshell se collagen en ek maak my eie bone broth. Jy kan nie verkeerd gaan om kollageen te gebruik nie. Hierdie spesifieke een is Bombshell Beauty. Hy het hyaluronic acid in, jou biotin wat gewoonlik die produk is in daai Hair Skin and Nail produkkies of pille.